Ja, ons is vandag hier op die plaas van meneer Jacques Griesel. Ek sit en gesels 'n bietjie hierso met Tersius Foster. Hy was die installeerder van die sonkragstelsel op hierdie plaas. Tersius, 200 kVA stelsel wat ons hier geïnstalleer het so ongeveer 'n jaar gelede, nê? Nee. Dis reg, ja. Ja. Kan jy ons so 'n bietjie meer vertel wat gebeur alles op hierdie plaas by hierdie opset? Wat trek die stelsel alles? Okay, so wat dit is Jacques het 'n groot grondmoontjie aanleg hierso. So hier's 'n klomp motors wat nou maar vanuit die grondmoontjies van die veld afkom, word dit in 'n proses ingesit totdat dit nou gesak en verpak word en dan word dit nou weggestuur na waar hy ook al sy kontrakte heen stuur. So ja, ek dink die groot probleem was maar hy het gesukkel met die beerdkrag, het die besigheid baie opgehou en hy het kort kort gesukkel met krag en so. En toe het hy my maar, dit was die eerste keer toe ons toe nou maar gepraat het en hy my genader het, ja. Ja, ek sien. En ja, die stelsel loop nou so jaar of wat. Ons weet dis tegniese goed, met sulke tipe goed is daar maar altyd nou en dan naverkope diens wat nodig is en dis hoekom ons bly dat jy hierso is, naby aan die kliënt. Ons hou daarvan om kontrakteurs te gebruik wat in die area is om betrokke te wees by die stelsel. Was daar oor die tyd enige groot probleme met die stelsel? Philip, nee, nie regtig nie. Dit is soos jy sê, daar's nog baie keer maar 'n bietjie groeipyne in die begin, maar hierdie stelsel loop baie mooi nou vir 12 maande amper. Ek dink ek was nog net een keer hier nadat dit geïnstalleer is vir 'n fout. So dit is so, ek wil amper sê nadat die stelsel geïnstalleer is, vat dit so ongeveer 'n week of twee se fine tuning, as ek dit so kan stel. Maar as hy eers geloop het, dan dit gaan eintlik baie goed, hoor. Dit gaan baie goed. Ja, goed, Tersius, baie dankie, hoor. Doodreg, hoor. Baie.